The world has become more interconnected and dependent on technology as ever before. Advances are growing at an exponential rate, with quantum computing, AI, machine learning, and data analytics allowing information systems to learn and adapt to the human needs, conditions, and conundrums. When Klaus Schwab, the founder and executive chairman of the World Economic Forum, introduced the term Fourth Industrial Revolution, one of his key statements was that this fusion of technologies that are blurring the lines between the physical, digital, and biological spheres would not only change the way we live, but they would change us. In this year's Telecommunications and Technology Focus magazine, we hone in on the hottest tech trends, most sought after skills in the evolving workplace, and how local companies, global giants, and gurus operating out of their garages are changing the world and manifesting whole new ones. Whether you're a business or a boffin, this Focus magazine seeks to be your go-to guide to latest developments in tech, telecoms, data, and skills development. Contact us today so that we can tell your story and take your product or service to servers around the world. Ja, ons is by die groot, kom ons luister wat het die afrigter van Windhoek Affies te sê gehad oor hierdie wedstryd. Coach, sê gou vir ons oor die voorbereidings vir die span. Ja, nee, ons voorbereiding was goed geweest. Ons het 'n rowwe paar weke agter die blad gehad en beserings het ons maar geëet deur die seisoen, maar ja, nee, ek is tevrede dat ons dan ten minste nog een houtjie het op die kantlyn, maar so ons is dan weer aan die gang. Ander game teen WAP het hulle gewen. Sal dit nou iets affekteer in die wedstryd vandag? O nee, mens kan nooit so daarna kyk. Ek bedoel, as 'n mens kom by die play-offs of wat ook al, is dit mos maar altyd maar wat op die dag gebeur. So nee, mens kan nie op daai ding gaan nie. Ja, obviously was dit vir ons 'n goeie wen geweest teen WHS. Hulle het baie van onderbrekings gehad in hulle span op daai stadium, want hulle het nie geweet wat gaan gebeur nie. So nee, ons kan verseker nie op dit gaan nie. Okay, voorbereidings, op wat het julle meeste gefokus om in die game in te kom? Nee, ons het maar op die normale goeders maar gebly konsentreer en maar seker gemaak ons vaste fasette werk goed en ons verdediging is goed en net gekyk na ons hantering, so ons het maar net kalm gevat om te kyk vir die week wat voor lê. Ek sien die kaptein is terug in die span, of is hy nog nie in die eerste span nie? Ja, hy is terug in die span, maar hy is nie die kaptein nie. Hy is die onderkaptein, maar ja, ons is dankbaar om vir Tieners terug te kan hê. So nee, hy is terug in die span, so ja. Okay, voor met die long trip to Stockholm. Ja, ons is by die spanlyste om te kyk hoe hulle op die veld gaan draf vandag daar. Kom ons kyk, wat bring ons eerste daar, dis natuurlik is dit Windhoek Affies. Kom ons kyk daar. In die hele agterposisie is dit Andrei Siepker. Hy skop ook pale toe vir hulle en dan is dit Jan Reyes en Nico Tromp. Hulle is die vleuels, Jan Reyes nuwe toegevoeg daar. Jonathan Hanekom met 'n knieseer gemaak met die opwarming. Ons sal moet kyk wie kan met sy plek kom. Ek vermoed dit gaan Nico van Staden wees. En dan is dit Tenis van Wytjie binne senter en van der Merwe Tromp die losskakel. Hy mag dalk ook net skuif dalk daar na buite senter toe van der Merwe Tromp. Liam van Rooyen is die skramskakel. Dan Heinrich Gildenhuys is die 8ste man SG, maar dit slip haar daar van die swart rand af. Hy is die 6 flank en die 7 flank en kaptein is Winslow Olivier. Walter Otto is die nommer 4 slot en die nommer 5 slot Ben Burger. John Lucas Savodelli, hy speel loskop voor hy soos altyd. Delano van der Berg, hulle klipharde hakker. Nommer 2 daar, Delano van der Berg kyk bietjie. Hy is 'n woelige mannetjie daar en dan Johan Maton. Hy is die vaskop
die vaskop voor hy dan vir hierdie wedstryd vir Affies. As ons kyk na hulle plaasvervanger bank daar, soos ek reeds gesê het, nou Jonathan Hanne kom, hy het 'n spier seer gemaak, hulle het 'n knie seer gemaak wat hy bietjie gehad het. Lian Vlok, hy gaan heel waarskynlik daar by die hakkerkant opkom. Rudy Liebenberg, Willem Wessels, twee plaasvervangers slotte, voorrye en dan Jan-Ray Brandt daar by die voorrye, by die slotte en dan Gian Smit. Hy is in die tweede span gewoonlik daar. Hy is vandag op die bank daar. Roan Jansen van Rensburg, R21 maak hom nou 'n bietjie dood daar. Roan Jansen van Rensburg en dan is dit Nico van Staden en JP Reeks. Kom ons kyk wie kom op Jonathan Hanne kom se plek. Ek dink dit gaan heel waarskynlik Nico van Staden wees, maar kom ons kyk wie kom terug. We're going to take a short break and we'll be back with the other team. Ons is by die spanlys van Windhoek Hoërskool. Dit is Samsung Windhoek Hoërskool se koedebulle. Henry Rispel, hy's die heel agter. Dan sit Jegen Meyer die regtervleuel en die linkervleuel is Aljandro Morkel. Armand Kotse speel buite senter, Davito van Wyk speel binne senter en Kaiden Moller hou hom dop. Hy is die losskakel. Jaden Kloete gaan skramskakel speel. Joe Losper is die jagste man en die kaptein. En dan Lucas Ndanu, hy gaan 6 flank speel, 7 flank, hou hom dop. Baie sterk 7 flank hierdie. Reyes Veres. Hy speel baie goeie rugby en hy's sterk daarvan 7 flank af. En dan is dit Stefan Blok en Karl Bekes is die slotpaar. Jaden van Sail is loskop voor hy en Marshall Klein is die jakker en die vaskop is Joshua Bester. Dis soos hulle die 15 op die veld gaan draf daar. Kom ons kyk hoe lyk hulle plaasvervangers. Melvin Elkok is die nommer 16 en dan Ferion Bekes en Tian Heinz 17 en 18. 19 is Henry Otto en Karl Nel gaan 20 wees. Gerson Isonho is 21, Jacobus Son 22 en dan Henrik van Skalkwyk. Natuurlik die spanne wat afgerig word. Windhoek Hoërskool, hulle word afgerig die Reinsley Daniels en JT Besson. En dan is dit natuurlik ook Johan Zaiman en Herman Lindveld. Hulle is daar by Windhoek Affies is hulle die afrigters. Skynsregters paneel vir die wedstryd. Meneer Zaidi Saks is die skynsregter en dan sy assistent is meneer Ricardo Pinar en meneer Romario de Koker. Ons is nou terug met die hoofdis vir die dag.
The world has become more interconnected and dependent on technology as ever before. Advances are growing at an exponential rate, with quantum computing, AI, machine learning, and data analytics allowing information systems to learn and adapt to the human needs, conditions, and conundrums. When Klaus Schwab, the founder and executive chairman of the World Economic Forum, introduced the term Fourth Industrial Revolution, one of his key statements was that this fusion of technologies that are blurring the lines between the physical, digital, and biological spheres would not only change the way we live, but they would change us. In this year's Telecommunications and Technology Focus magazine, we hone in on the hottest tech trends, most sought after skills in the evolving workplace, and how local companies, global giants, and gurus operating out of their garages are changing the world and manifesting whole new ones. Whether you're a business or a boffin, this Focus magazine seeks to be your go-to guide to latest developments in tech, telecoms, data, and skills development. Contact us today so that we can tell your story and take your product or service to servers around the world. I believe they don't make extra time. Because it's semi-finals. So let's have a look at some of the highlights from the previous game as we look forward to WAP taking on Windhoek High School in the NSSR Super League Under 19. So, Walvish Bay versus Windhoek High School. How did you feel about Walvish Bay, Fanny? Walvish Bay played a well played game, but I think their discipline was the thing that that left him dry in some stages. Yes, and yes. especially towards the end, left them high and dry. They had 3 chances and 3 times they got penalties against them. And when you get that, then your discipline. I think it went away to the end. Yes, yes, and it certainly showed in the scoreline. Of course, they did manage to get at least 1 try going for them. Windhoek High School, early on, they were having issues with the passes, but their rolling maul never seems to have many issues. It's always tight, and Jaden Bok scoring that try was evidence of that. I wonder if, I don't know, it's not often that the under-15s inspire the under-19s, but maybe the under-19s want to keep it like that. Net toe meneer Dani Koen, hy is die skynsregter te kry, besering daar. Kom ons kyk weer hierso via S, vinnig hierdie kant toe, daardie kant toe, hierdie kant toe, daardie kant toe. En ja, ongelukkig vir hulle toe nou. Ek is dit kon hulle nie daarvan af doen nie, maar toe kyk hierso op hierdie baie pracht 3 wat gedruk is daar deur hulle skramskakel. Kyk hoe mooi maak hy lyk of hy hom gaan uitgee en dan raf hy net tot uit die gapentjie kry. En hy druk die 3 en Walvis Bay. Die manne beklei daar onder mekaar wie moes hom gekeer het en wie moes dit nie gedoen het nie. William Bekes uit 'n fout gemaak met hierdie en as ek dit mis het nie. Ja, hy het tog daardie foutjie hier gemaak. Ja, hy was nie, dit was nie die een wat die fout gemaak het. Ja, was 'n ander een wat ons gedink het. En toe daar op die lyn, toe sit ja, is wat die bal opgehou gekry het. En nou kyk kom ons kyk weer hierso waar was baie hulle het hard probeer hier na die einde toe, maar daar was 'n stadium gewees dat hulle 3 strafskoppe afgestaan het en dit het hulle gekos. Aan die einde op die einde het hulle dit gekos. Hulle verloor die wedstryd. WHS, hulle is volgende naweek teen Gimnasium in die finaal van die onder 15s.
So it's time. Affies versus VIS. Ja, daar is hulle nou. Dit is die wat noem mense hulle? Cheerleaders. Cheerleaders in English. Yes. Looking now for Afrikaans word, my friend. Searching. Searching. Google is gone. Ja, daar is hulle nou. As die dansers daar van Affies. Alles hier. Ja, wat gaan dit wees? Gaan 'n groot ene hierdie wees. Lemmer het sopas gesien. Nie een wedstryd hierdie jaar gewen nie. Hulle wen hier in hierdie semifinaal. Vir Prouet wen hulle met 2 punte. Dit beteken hulle gaan volgende naweek teen WAP Windhoek privaat hoërskool in die finaal speel van die onder 19A liga. Ja, dit lyk my daar's baie dinge waar ons ook al nou volgende naweek gaan wees met die finale. Lyk my dit gaan nie hier by die Haggie Geinkom Rugby stadion wees nie. Kyk daar Affies. Hulle dansertjies. Groot glimlagte oral. Hulle geniet dit. Mense geniet hulle dit. Nee, die groot ding, Jonathan van Hane kom, hy het seer gekry net voor die wedstryd. Hy het knie seer gemaak wat hy al reeds seer gemaak het. En toe met die opwarming toe maak hy hom weer 'n keer seer. So hy is uit vir die semifinaal. Vir hierdie semifinaal is hy uit. En kyk hoe lyk dit as hulle kwalifiseer vir volgende naweek of hy dan terug gaan wees. Ons vermoed maar nog spekulasie, dis maar net spekuleer nog. Laat Nico van Staden heel waarskynlik in sy plek nou sal speel. Dit kan ook Roan Jansen van Rensburg wees, ons sal kyk. Wie sy speel. Kort maar kragtig, hier kom hulle. Hulle is klaar, hulle het hulle ding gedoen. Everyone needs all the support that they can get. Ja, tunneltyd nou. Hulle is maak reg daar om 'n tunnel te bou vir die spanne om op die veld te draf. Let me know if I'm getting this right, Funny. It's now time for the groot mense. Vir die groot mense. There we big go. Boys. The big boys. Die groot seuns, as hulle weer nou kyk daar, die kleintjies is hier om hulle te ondersteun. Tunneltjie te maak daar. Ja, daar's groot speed hier onder ons span. Wie is dit nou wat die eintlik die finaal gaan maak? Kom ons kyk maar wat sal gebeur. Plenty of support in the stadium, as you can see. Kids, adults, everyone alike is here for some live rugby action on a Saturday. And you, the viewer, are tuned into NTV and all our social media channels and platforms. GoTV, dis waar hulle baie om kyk, lyk dit vir my. Sê maak oop. As groot manne wat hier moet deurkom. Daar's Affies Arend is ook hierso. Maar net nooit vir hulle sê is 'n mossie nie. Dan het jy baie groot moeilikheid gewoonlik. As jy dit doen, vra my, ek weet, ek het een keer gesê, hulle Arend is hierso. Kom ons kyk of die Kudubal ook hier is. Kom hulle Affies, Winslow hoor die vier, is hulle kaptein daar. Hy draf voor daar, kom ons kyk. Kyk die gesigte. Baie emosie daarop daar. Andre Estreisen, hy draf ook op daar. Ja, waarskynlik het hulle hom nou net senter toe geskuif vir Andre Horizon. Kyk daar, voordraf hulle op daar. Dis Joe Losberg, kyk hoe gefokus is hierdie manne. Hulle is hier om rugby te speel. Doodseker. Ja, die ligas is verby. Daad Lemmer het ons nou gewys. Hulle het nie een wedstryd in die liga gewen nie. Hier kom hulle in die semifinaal. En hulle wen vir Prouet. Nou wonder 'n mens Prouet. Het hulle met die regte gesindheid ingaan? Was die koppe heeltemal reg geweest? Het hulle gedink? Nee, wat hierdie ons behoort oor hulle te loop. Miskien ja, enige ander dag, maar semifinale is heeltemal 'n ander storie. Ons kyk daar. Skynsregters vir hierdie wedstryd. Dis die skynsregters meneer Mario. Nee, meneer Zaid Isaacs, jammer meneer Zaid Isaacs, meneer Ricardo Pinar. Hy's daar aan die ander kant, die assistent skynsregter. En dan as ek dit reg het, dan moet meneer Romario de Koker aan hierdie kant wees, die assistent skynsregter. It's time for kickoff. Semi-final under 19. 19 Super League final. That's a big one. Oh, it's a big one. That's a big one. Skyden Moller. Hy op die bal daar. Skyden Moller, hy op die bal daar in die middelkol. Skraal loskakeltjie. Glo my vry. Hulle sê groot gif kom in die klein botteltjies. Net dalk daar. Klink vir my Rai is veer is. Ek op die veld nie. Hy het 'n pad, hy het sê die voor die tyd het hy oog gehad wat hy lekker gelyk het nie. Laas SG Marits wat opgaan net daar. Bal daar te kry nie, ek jammer, dis ja, is inderdaad SG Marits. Ek my spanne hier so reg kry voor my. Wat ons reg by wees daar. Hou sit Windhoek Affies. Dadelik daar.
Bal gekry van die afskop af. Dit is Liam van Rooyen. Afie se toeskouers, hulle moedig hulle al klaar aan daar. Kom hulle met Dam. Nommer 8 daar is Joe Los vir die kaptein wat die bal daar gekry het. Oeh, slaan hulle die bal aan daar. Wat sê die skynsregter? Dadelik strafskop. Afie dadelik strafskop. Het lyk vir my daar binne die radius. Daar was 'n man as bal afgeklap. That's an interesting call. It's an interesting call. There's 80 socks. Should that not have been a scrum? Perhaps something else happened that we did not observe. Andre Siepker. Hy is die man wat paal het te skop. Sy sussie sê hy sukkel nie met die skynskoppe nie, maar hy sukkel bietjie met die regheidskoppe. Kom ons hoop beskyns genoeg hierdie ene. Vir hulle part. Well, the players aren't protesting. Glad nie. Windhoek High School, Windhoek Hoërskool, hulle weet wat hulle fout gemaak het daar. Hulle stry nie eers nie. Vaar meneer Zuid Isak se beslissing. Smrit se hakie nommer 5. Spen Burger en Walter Otto is die slotpaar. Ons kan nog vinnig om te kyk daar wie speel as dan Rais Veres wat dan nou uit is daar in via se kant. Andre Siepker, bal dop. Kyk hierdie pale. Kom hy vorentoe. Ja, hy is nie daar nie. Lyk my nie skyns genoeg gewees vir hom nie. Man met 'n kanonvoet wat die bal skop hier vanaf het links geweerskroop wat klap soos hom skop van die kantlyn af. En die Siepker, ek dink ek kyk net die wind kan amper probeer die wind kyk. Daar's Jan Reestreisen uit nou van die Alnatan af aangesluit hier by Windhoek Affies. Vir Oulaas bietjie rugby te speel. Is hy ook klaar? Kwartlyn af ingeskop daar. Mooi gevat daar hier Ben Burger in die lug uit. Nou kom hulle daar, kyk as eindes na Jan Reestreisen, kyk vir Jan Reestreisen. Goeie vleuel Delano van 'n Berg, hy's hard, klip hard Delano van 'n Berg wat hom losruk daar vir Affies. Hy kom die bal daar na Liam van Rooyen toe. Hy sit Affies, gaan hulle weer grond toe. Van Rooyen kry die bal daar, 'n man of twee wat los staan, Walter Otto. Hy gee hom net aan hier in die agterlyn af. Uiteindelik wat hulle doen, die gee hulle so tik skoppie oor. As die kantlyn wat ongelukkig wen daar. Ongelukkig is dit die kantlyn wat wen daar. My tog gelyk soos Nico Tromp wat hier teen die kantlyn afgenaal het. Maar is die kantlyn wat eerste daar is, wil ek amper sê. First line out of the game. It's time to 20 is op die veld, is Gian Smit. Hy gaan speel daar aan Rai Veres se plek dan nou. Weet seker daarvan. Hy sal daarom speel dan speel aan Rai Veres se plek, nommer 20. Nommer 20, dis Kyle Nel. Good run by Windhoek High School. Ja, is bal afgekry daar in die lyn staan. Appel ingooi, dis Losper, die kaptein wat grond toe gaan. Dan kom hy uit daar. En wat ons lekker uitgooi is Jaden Kloete. Nog 'n Jaden vir hulle. Kyk net daar, skitterende werk daar deur SG Marits. SG Marits, daar gaan die 3 staan daar. Wat sê die skynsregter? Hy sê hulle gaan eers kyk daar of die bal nie aangeslaan was nie. Ek wonder daaraan. As hy nie aangeslaan was, dan is hierdie 'n skitterende 3 vir Windhoek Affies. Let's have a look at that try again. Ja, ek dink die 3 staan nie. Ek hy was aangeslaan geweest daar toe hy met die hande gekry het. Ja, wait, not a try. Ek het ook gedink dit was dalk 'n aanslaan. Ja, Ricardo Pinaar en Romario de Koker, hulle dink ook so. Groot opwinding vroeg in die wedstryd. Lyk vir my is Kyle Nel, hy speel dan nou daar in Rai Veres se plek met die nommer 20 op sy rug. Ek maak hom net so. Kyle Nel. Hy sak daar. Ja, as Affies ondersteuners. Sien ook vir JW Visagie daar tussen hulle. Gisterand amper 'n vlekkelose skopwedstryd gehad. Moller, hy sit hom daar op die voete, Kaiden Moller. Hy sit hom op die voet. Hy kry nie die bal in die hande nie. Ek wonder, daar's nie 'n man dalk sonder die bal gevat nie. Daar's 'n goeie werk gewees daar deur die agste man van Affies, is Heinrich Geldenhuys. Hou kom die bal so hop aangee, maar is dit Andre Siepker wie som? Nee, is Jan Reestreisen, hy los die bal agter. Affies daar kyk hoe maklik vat hy bal af daar so. Mooi deur die hekke gekom, alles niks fout daar nie, maar ek dink daar was 'n aanslaan gewees, ja. Inderdaad, was al reeds 'n aanslaan gewees. En is Affies, hulle moet skram. WHS kan die bal ingooi in die vaste skram.
Jaden Kloete. Kom ons kyk hoe weeg die pakke teenoor mekaar aan. Good competition level from both sides right now. They're showing a good lot of energy. Certainly not underestimating each other. Afis has had some pretty decent runs. Windhoek High School trying to figure out a way to assert themselves fully in this game. Just over 5 minutes gone. Ja, Afis het nog al die speelwerk gedoen. Hulle die intensiteit is daar. Waarnemingsgees is daar. Daar die vroeë strafskop het hulle misluk het. Hulle kan gaan Siepker. Daar die bal is uit geweest daar. Is nou alles reg geweest daar. Dink tog dat miskien moes Leon van Rooyen so 'n bietjie meer kapitaliseer daarop. Is 'n bietjie daar aan die bal gesukkel daar. Nou sit Kaiden Moller. Hulle wil wegkom uit hulle gebied uit. Hy's buite sy kwartgebied. Hy het goed gedoen, uit die bal uitgeskop. Ver uitgeskop. Hy's verskuif. Spel van sy eie 22 al verskuif vir die spel daar tot net so tussen kan die 22 van Windhoek Affies. Is nou ja, aan die ander kant, ek weet meer Ricardo Pinaar, hy sukkel so 'n bietjie daar met sy kommunikasie. Vorige wedstryd geblaas daai ene gewees. Nemer wat met 2 punte geseef hier teenoor Prou het. Dit was in 19A. Om de Lane van den Berg loop hy daar, verstap hy daar vorentoe. Heel voor daar. Johan met Ton ook. Goed seker hier. Ja, is toch Johan met Ton. Skitterend rolmaal, vinnig sit hom aan die gang daar. Baie goeie, baie goed daar. Kyk uit Delano Binnenberg. Hy steek sy arm daar aan, want hy wil hy bal daar uit hê. Hy val nog altyd. Hy moet hom bestuur. En skeinsregter het nou gesê, eerste keer. Hy moet hom nou gebruik. Ingevat. Hy die bal ingevat daar, nie teruggekry nie. Ja, Affies. As jy die bal aan sit, dan moet jy hom, jy word opgehou, dan is dit nou maar so. Jy moet daar die bal terugkry, die rolmaal uit. Dit is die belangrikste ding wat daar is. Ek is 'n bietjie wil 'n sene wees. Span nog nie punte aangeteken nie. Arend is daar. Begin hulle nou, die stemme teruggekry. Jaden Klutter with the ball in hand. Ja, as is 2 boksers wat mekaar voel op hierdie stadium. Ja, hy sit 'n skram op 'n baie goeie posisie het buitekant die 22 van Affies. Ek dink hulle was al daar nie. Kom hulle met hom Jaden Klutter. Hulle het hom vinnig skuif hulle die bal daar aan hulle buite senter toe. Dis Armand Kotse. Hulle grond toe. Moller is nou die skramskakel. Joe Losper. Kyk vir Joe Losper. Baie goed opgevolg daar. Joe Losper, hy bly saam hardloop. Altyd belangrik daar. Nou sit Kloete. Hy gee dit na Moller toe. Moller, daar's 'n groot manne oor. Daar's 'n klaar manne oor daar. En as WHS hulle val oor en hulle druk die 3 daar. Dis Jürgen Meyer, lyk dit vir my wat daar die 3 druk. Jürgen Meyer druk die 3 daar so. Stunning try there. They created a beautiful overlap and they knew exactly what to do with it. Windhoek High School as they get the scoreboard officially ticking. Let's have a look at that replay once again. Started off at the left. Joe Losper with the ball in hand, dragging a couple of men with him. Klutter swinging it out into the line and swing it did. And eventually they identified the overlap. No one was selfish right up until it got to Meyer and it was try time. Skitterende 3 WHS goed gebruik daar. Hulle het 'n paar manne oorgehad daar. Baie goed gedoen. Hulle nou sit Kaiden Moller, hy moet kyk of hy die 2 punte kan byvoeg. Al redelik daar genoem. Alles beginne daar met 'n lyn staan wat het Affies nie kon die bal terugkry daar uit die losgemaal het nie. Dis dit 'n skram en van daar af WHS baie goeie rugby het hulle die eerste 2 manne in die lyn aan die agterlyn het hulle oorgeslaan. Bal uitgegaan, baie vinnig hier na Jellen Romorkel toe hy vashak Joe Losper. En toe hy daar uitkom, toe hulle baie manne aan die ander kant oorgehad. Ongelukkig, doelskop is hy daar nie. 5-0, dis wat WHS mee voorloop. 5-0. Ja, belangrik, as jy punte kan kry, moet jy hulle kry. Die 3 punte, ook belangrik wees. Nou is dit die loskakel van 'n Merwe Tromp. En 'n Merwe Tromp, hy is die jonger een van die 2 boeties. Nico Tromp, is die ouer boetie. 2 Trompies, baie bekende familie in ons land.
Hulle probeer om daar uitvat aan die ander kant, hulle kry dit nie regtig reg nie. Nou sit Kloete agterkant toe. Gooi die bal nou lekker rond via WHS. Hulle het baie spoed hier op die punte, baie spoed. Ja, as die ding is, daai mens kan niks sê nie. As Armand Kotse wat daar grond gebring word, 'n man wat hom daar ander laag gelê het. Uitgeduik daar aan die kant nou. Dis goeie rugby hierdie WHS, hardloop nou van elke hoekie van die veld af. Hardloop van elke hoekie van die veld af. Seker wat daar so glimlaggie gee vir hulle. Some really good plays from Windhoek High School there, especially in the line. The communication is sound right now. Afi's everything to worry about, but not too much. 5 points is a deficit. Quite easy to clear if you're focused enough. However, Windhoek High School is not giving anything for free. And that's something they have in common with their competitors. Ja, 11 minute in hierdie wedstryd in. Net 11 minute, daar's nog baie tyd oor. 35 minute aan die kant speel hulle. En dan is daar nog baie tyd oor in hierdie wedstryd. As Afi's bal teruggekry daar en losgemaal. Nou is hulle weer daar in losgemaal in daar. Terwyl daar van sy voete afgetel nou. As die teendryf nou van hulle. As Windhoek Gimnasium wat dan geslaag het om die eerste ene te kan stop. Nou is hulle verdedigers daar uit. Daar's 'n man daar in die middel van alles in. Baie goed opgevolg deur hulle. Seker kyk vir Nico Tromp, hy kom soos 'n stoomtrein hier afgehardloop. Amper aangeslaan daar, maar tog ook nie aangeslaan nie. Hierdie kant toe, daardie kant toe. Hulle is daar die man met visvat. Ja, die loskakels oor die jare. Dis weer Armand Kotse. Hy het hulle 'n paar ongenadeloose duikslag deurgekom. Hier grond toe gaan hulle nou via S. Aangeslaan. Vinnig daar Winslow Olivier, die kaptein van Windhoek Affies. Kom hulle uit Windhoek Affies. Hulle sal hierdie ene wil hardloop daar. Dis Ben Burger. Van 'n bietjie daar 'n bietjie sag maak daarvoor nou. Daar's nog een wie sit nou hierdie keer. Ja, dis nou daar baie skitterende rugby. Kyk hierdie mooi rugby wat hulle nou speel is Jandre Estreisen. Wat vir 'n man verduidelik daar, die bus is vol. Nou trek hulle hom plat daar. Kliphard. As hulle daar aan die ander kant is hulle ongelukkig vir Affies. Jandre Estreisen skitterende loop hier daar aan die onderkant van die veld. Jandre Estreisen, hy het daar van Melnatan af gekom om gou nog 'n bietjie rugby te kom speel. Nie genoeg rugby hierdie jaar gespeel daar by Melnatan nie en hy het besluit nee, wag, kom ek kom speel 'n bietjie rugby hier by Affies. Kom ons hou dop. Dis Marshall Klein. Hy kan die bal ingooi in die lyn staan. Marshall Klein, hy kan ingooi in die lyn staan. (5-0) is die telling. Bykans 13 minute verstreke. In hierdie wedstryd 5-0. Hooggerang daar, skitterende werk, SG Marits, hy het baie kliphard, hy is ook net so hard daar. As dit nou strafskop. Bal hou vas op die grond. Ongelukkig die bal hou vas daar op die grond, Windhoek Affies. Sem 18,5 minute verstreke. Kaiden Moller. Skop die bal lekker goed uit daar. En as hy die saks, hy praat daar met Winslow Olivier. Winslow Olivier luister mooi. Nog nie gereageer daarop nie. Dis dalk beter so om glad nie te reageer nie. Marshall Klein. Hy kan ingooi in die lyn staan. Man wat van kom sê daar is Jaden van Sail. Hooggerang daar, Kalnel. Hy kry die bal amper in die hande, maar dit is toch Joshua Bester wat hom in die hande kry. Nou is dit daar sterk teendryf van Windhoek Affies. Hoe pak die manne daar? Brug hulle. Hulle voete bly, dis die belangrikste. Die bal doodmaak nie. Kom hy uit. Die kant toe, daar die kant toe. Kry die bal nou losgemaak daar in die duikslag. Dit is baie goeie rugby, As goeie samenspel tussen voor- en agterspelers. Nommer 23 is op die veld. Dis JP Rix. Nie seker in wie se plek hy is nie. Dis Affies wat hom daar op hulle doellyn gaan red het nou. Affies, ek dink hulle kop is nou hierdie wedstryd baie regter gewees het op 'n kol. As hulle so 'n bietjie nonchalant gewees. Soos hulle sê, pas amper moeilikheid daar. Jandre Estreisen, hy was op pad gewees, weet nie waartoe nie. Maar hy word voorgekeer.
Kom hulle terug. Meneer Zaid Isaacs, hy sê daar was 'n gevaarlike duikslag gewees. Weer WHS, strafskop. Hier daar kyk. As kyk net hier of ons hom kan sien wat daar. Hy was hy skitterend daar loopie gewees van die ander Esterhuizen aan die ander kant van die veld. Andre Siepker, hy moet kantlyn toe skop. Om graag so ver as moontlik uit te hy kry hom op hulle 22 bykans op sy eie 22 uit. Nie ver nie, maar die belangrikste is hy's uit. Kan speel van 'n vaste faset af. Nou moet hulle seker maak. As jy nou seker maak van die lyn staan daar nie, het jy groot moontlikheid. Dan kan jy baie groot moontlikheid kry. Zafies. 5-0. Loop hulle agter, bykans 16 minute verstreke. Hoog by die kop, Delano van der Berg. Missie eerste aanvanklike springers. Man wat hom daar agter in die hande kry is Gianluca Savodelli. Hy sit vinnig. Andre Siepker. Hy 'n goeie skopveld op. Andre Siepker. Skitterende skop. Kyk vir WHS. Hulle hardloop van elke hoekie af. JP Rix, hy's op die veld. Hy sit weer eens Armand Kotse. Kyk aan die ander kant is Meyer weer. Meyer is baie vinnig. Hy druk sy tweede 3 weer daar in die hoekie. Jürgen Meyer, skitterende rugby wat hy speel op hierdie stadium. Hy druk sy tweede 3 nou daar. Skitterende rugby in die hoekie. Druk hom weer en dis die WHS skare wat op hulle voete is. You know, it was tempting to assume VIS would lose some wing power without Majid, and the answer is Meyer, and my oh my. Not really want to see what's Pace at happening. least, They have yeah. 2 key players out. Reyes Furious is also out. Yes, also We out. must see if it's good. There's a lot of time. Yeah, 10th. they still need to sustain it, but let's have another look at that. It was a big boot coming from Afi's side. Windhoek High School has been very consistent in the line. Wonderful. Until it got right to Meyer, you'd think over there they got him. One dive, one try. Delano van der Berg het hom amper gehad daar. Hy kon net so 'n puntjie van sy handrem beet kry en ongelukkig toe nou nie gewerk nie. Hulle maak dit nie maklik vir Kaiden Moller vandag nie en hierdie keer is hy op die kantlyn gestel. Maak hy met hierdie ene. Ja, hy is ook hier daar nie. 10-0, dis die telling nou. Afies. Kan hulle vinnig terugslaan? Afies? Ons kyk, Kalnel, hy's daar. As hy net JP Rix is ook op die veld. Seker in wie se plek hy speel nie. Very entertaining rugby game thus far. Ek het al van Alejandro Morkel gesien. Ek kan nie dink ja, kan dalk JP Rix dan in sy plek speel. Met die ruspel, weet jy of ek hom al gesien het nie. En hy die Isaacs, blaas net vinnig daar. Van der Merwe Trom. Hy die bal in hand daar. As Afiz prepares to kick off with the boot of Van der Merwe Tromp. He's chatting to his lads. Afiz is far from being out of this game. Sê, jy wen nie die wedstryd in die eerste 20 minute nie. Al 70 minute in hierdie wedstryde. Ashwin, 70 minutes. 17 That's minutes. how long this game is. So there's a lot of rugby to go. A lot of rugby. A lot of rugby to play. rugby still to play. And it's well contested right now. We know the spirit is definitely here. It's well contested. Het so gewoonlik die dag gehad, lyk my vir 'n besering, maar die tyd is teruggaan daar. Dis hy die Isaacs, net daar die besering is, hy's iets van die verlede. Kom ons kyk, Afies skitterend. Bal aangeslaan deur WHS. Dis Afies wat vorentoe beer daar. Nog nie uit nie, hulle is nog nie uit nie. Hou spat die bal daar uit. Nou blaas meer Zaid Isaacs op sy vletjie. Bal was aangeslaan deur WHS. Bykans op hulle eie 22 meter lyn. Is dit Afies? Hulle kan nie skram voer. Afies is net so ondernemend soos WHS gewees op hierdie stadium. WHS het net 2-3 afgerond gekry. Afies nog nie regtig afgerond gekry nie. Ons kyk. Afiz needing a solution. Well contested scrum. Skitterend opgetel daar agter deur hom. Man wat daar agter opgetel het is Heinrich Geldenhuys. Hou dryf hom vorentoe, gaan nog altyd vorentoe met hom WHS. Hulle is nou binne die 22. Wat sê die skynsregter? Hy sê bal is aangeslaan. Dis net 'n skram vir WHS.
Bal aangeslaan, heel waarskynlik daar op die grond. Losgemaal. Ons kyk Afies. Hulle sal moet vinnig terugslaan op 15 minute oor in hierdie helfte. Soos meer as halfpad oor die helfte. Daar's 'n draai sfeer is. Sy op sy oog. Ek glo hom dalk van die bank af sal speel nie. Ek lyk nie vir my so nie. Sleg ding daar op sy oog lyk dit vir my. Die wat daar gebeur het nie. Goed, ek kan die bal insit. As vinnig opgebreek daar. Is dit Kaiden Moller, hy skop die bal ver veld op. As net hierso, kom ons kyk daar, so is dit van 'n Merwe Tromp of Nico Tromp, wie is dit? Ja, is van 'n Merwe Tromp wat daar, Nico Tromp wat daar swak foutjie maak daar. Bal aanslaan. Very unfortunate there. Ball just slipped out of his hands. Hy oog afgehaal of enigiets nie. Dink hy wil die bal net binne toe aangee. Herken nie. Seker maak eers jou bal is stewig in jou hande voor jy hom wil probeer uitgee. Afies, hulle bly nou hier. In die gebied. Hulle sal met punte kry as hulle hier bly. As hulle nie met punte kry ergens. Sak hulle. As Jou Losper uit die bal op haar agter, hy gee net so kykie tussen en nie, hy is eintlik alleenig. Bal baie goed geplaas daar. Vinnig geplaas. Ja, die spelers nie kans kry om te speel nie. Man, wat daar die bal laag op sy voete gekry, dis JP Reeks. Hy sit agtertoe aangeslaan. As Afies daar die bal afgevat. Plaas hulle die bal Afies. Bal aangeslaan, is voordeel. Is inderdaad voordeel vir Afies. Ek het hier lyk of waar voordeel is hier. Nou skop hulle die bal uit daar. Dink hy gaan dalk terugkom vir die skram vir Afies. Sê die skynsregter? Ja, hy gaan terugkom vir die skram, maar was die voordeel gewees nie. Bal direk uitgeskop. So dis voordeel vir Afies vir die skram. Nee, voordeel was verby gewees. Hulle gaan teruggaan vir die lyn staan. Nie gedink het daai voordeel so vinnig verby kan wees nie, maar ja, hy is verby gewees. Sê die skynsregter. En dan bal kan nou gooi is Marshall Klein. Marshall Klein. Nie te tik verby. Afies moet punte kry vinnig. Ja, die lynstaande werk nie lekker vir WHS nie. Afies maak kort, hulle kompeteer baie sterk op hulle lynstaande en werp hulle vrugte af. Hulle kry die lynstaande balle terug. As dit Afies gaan hulle eers rondom met hom. Lyk vir hulle is daar besig met 'n sagmaakproses daarvoor. Heinrich Geldenhuys wat nou die bal optel. Nou gaan hulle grond toe. Nog altyd Afies. Blaas die bal, hulle kom nie lekker daar deur nie. As dit Delano van 'n Berg is, dit dan nee, dis nie Delano, dis SG Marits. Maar daar vorentoe Beer, kyk haar, hulle sukkel om hom grond toe te kry. Ja, dankie. Hulle Afies sê baie dankie. Nou het hulle 'n strafskop voordeel wat dalk bietjie langer gaan hou van 'n Merwe Tromp. Kan hy regmaak vir daardie verbrouing van nou net. Nou gaan hulle grond toe met hom. Sit Afies. Tel hulle op daar, dryf hulle daar kop eerste onder toe. Dit lyk tog vir my of dit tennis van Wyk daar gewees het. Is dit Afies brug hulle daar, vinnig brug hulle daar. Is draai eenvoudig wel vir Joshua Bester. Rol hom daar weg. Geldenhuys die agste man uittel op. Hy het gedink hy gaan kom, hy gaan toe nie. Probeer hulle vorentoe, dis die 4 slot. Is Walter Rot toe. Vorentoe Geldenhuys. Hy skynsregter geblaas. Ek dink hy het geblaas daar. Hy vir haar die strafskop daar geblaas. Ja, die man wat die duikslag uitgevoer het, hy moet wegrol, hy het hy. Die duikslag uitgevoer en hy dadelik die bal probeer op sy speel. Genoeg tyd gegee nie. Ons kyk nou Afies. Ek dink hulle het baie veel van 'n keuse nie. Hulle sal moet waarskynlik kantlyn toe gaan of hulle gaan hom net tik en hardloop. Ja, dis wat hulle doen. Delano van 'n Berg is die man wat die 3 druk daar. Delano van 'n Berg, kliphardaker van hulle. Hy druk die 3 daarso. Min genade wat gegee word hierso en daar word ook niks gevra nie. In elk geval nie. Klipharder raak wie Delano van 'n Berg. Hy druk die 3. Kom ons kyk wat kan Andri Siepker maak met die doelskop. Om hulle binne 3 punte te bring. Ons kyk nou. Is dit die vonk wat hulle nodig gehad het dalk Afies?
WHS afwies, hulle het lank geboer nou hier in die gebied van WHS. Baie lank en dit het hulle vrugte afgewerp hierdie keer nou. Kon die punte kry nodig was. Let's have a look at that replay. We'll check it out after the kick. Die Siemker het die man wel gestel bykans. Net so amper 5 meter veld in. Kyk na die pale, net van daai kant af geskop en toe het hy die 'n bietjie moes reken met die wind lyk dit vir my. Maar vorentoe, wat maak hy met hierdie een? Kom ons hou die assistent keisregters op, hy tussen die pale deur. Andrei Siemker 2 punte by 10-7. Skielik is Affies terug in hierdie wedstryd. Ons kyk weer daarna. It was quick play from Affies. One might have thought they might have opted to go for touch, but they had confidence in their running game. They mobilized quickly and they got going. Van der Berg making sure. Lane van den Berg is baie sterk op sy bene. Van baie gehelp daar. Sy liggaamshouding was lekker haag gewees. Belangrik is amper gedink as 'n kommunikasiegaping, maar nou het die bal daar is van der Merwe Tromp, hy het so half en half daar verdediger en bal saam gekry. Affies, hulle nou speel nou met nuwe 4. Ek hoop hulle goeders nou so 'n bietjie meer voluit doen. Hulle sal voel hulle is beslis terug in hierdie wedstryd. Nou plaas hulle die bal daar agter toe van der Merwe Tromp. Hy kom hy daar vir Liam van Rooyen. Hy kry hom net daaruit na van der Merwe Tromp toe, maar der Merwe Tromp was weer grond. Kyk hierso, dit is Jaden Kloete. Hierdie kant toe, daardie kant toe. Ek dink Harry man was nie. Ja, as die strafskop nou man mag gespeel het. Hulle was 2 daar gewees. Daar by die afbreekpunt 2 gewees. Een het die duikslag uitgevoer, die ander een kon speel. En nie toegelaat om te speel nie, strafskop. Andrei Siemker. Kom ons kyk ons 'n bietjie verder kan uitkry hierdie keer. Lyk vir my besluit, hy moet hom net uitskop, dis die belangrikste. 3-point separation between these two teams, and if you've seen either of them play, you know that means nothing. Over here we wait until the final minutes because the competition is high. Affies having their moments, Windhoek High School having their moments, but only one winner will be decided in tonight's. Well, it's going to be night by the time we finish, I'm pretty sure. This is the same final. Affies hierdie keer, waar hulle die lyn staan, Affies. Allemaal wat hard skree daar, daar is 'n bietjie onnodigheid daar gewees nou. Van die nodigheid van Stefan Blok af. Kom Windhoek WHS met Tom, waar kom ek nou? Windhoek Gymnasium, hulle wag in die finaal vir wie ook al die wenner hier kan wees. Nou plaas die skynsregter hard op sy vletjie. Gaan hy terug gaan daar. Wat maak hy? Ek kom hier na die assistent skynsregter. Ja, ek kom praat met meneer Mario de Koker. Ek dink die man wat dalk kan moeilikheid hê is Stefan Blok. Ja, hy wys daar's 'n man sonder die bal gespeel. Gee die strafskop. Gee vir WHS. As Jaden Kloete. Hy is hier op sy voete. Jaden Kloete is op sy voete. Jou Losper. Gaan pale toe gaan. Kyk of hy 6 puntjies, hy 3 punte kan 6 punte maak. Interessant. Hy is die 8ste man in hy skop pale toe. The 8th man now, this time, kicking for post. Yes. Ashwin, over the last 2 days we saw forwards. Numerous Yes. forwards kicking for post. Yes, indeed. Losper's turn. Wonder what his kicking game will be like today. Raad, kyk hy met die pale dop. Een keer vir die pale. Kom hy vorentoe. Okay. Ja, hy is nie daar nie. It's not going well. Telling bly 10-7. 10-7. Samsung WHS. Herhaal wat Samsung hulle borg. Trok is by hulle. Is dit 10-7. As so minder as 7 minute wat oorbly in hierdie eerste helfte van hierdie wedstryd. Van der Merwe Tromp uit bal in hand. Skop hy hom. Af van die 22 af skop hy hom in. Kom gewag hierdie kant, dis Alejandro Morkel, hy is op die veld daar. Wonderful kick.
Baie skitterend skoppie. Kyk tot waar verplaas hulle spel daar. WHS 5 meter van die doellyn af. Amper bykans 5 meter, seker so 6-7 meter van die doellyn van Affies af. Dis waar Affies die bal moet ingooi in 'n baie verdedigende lyn staan, sou ek sê. Vorige lyn staan het WHS aangeslaag om af te kan. Dis Marshall Klein. Ek hoor net gou daar van Jaden van Sail. Bal moet hy ingooi. Mario de Koker, hy skuif hom net so 'n bietjie reg. Hy sê hou vas op jou maat. Nou is hulle reg om in te gooi. Skit gevat daar. As 'n Affies man wat daardie bal hanteer het. Marshall Klein. Gooi in daar. Voordat hy uit is natuurlik. Kom hulle met Tom. As WHS sal vinnig weer wil slaan. Ongelukkig vir hulle. Die bal verloren gegaan na tussen 2 spelers. Hier kom Affies met Tom. As die nummer 12 daar sit Tennis van Wyk. Alles daar. We gaan hulle grond toe met Tom Affies. Beste plek nou is grond toe. Sit van Rooyen, Liam van Rooyen. Die kant toe, daar die kant toe. Sit SG Marits. Ja, hy woel nog daar voort, SG Marits. En ou fout maak nie. Hy het sy kwartgebied uit, kom hy. Hy skop die bal net ver veld op, ver veld op. Hy's daar agter, as 'n man daar agter is Joe Losper. Hy skop paal toe, lyk sy goed. Kyk daar, ek vir my WHS dalk die bal aangeslaan. Nee, is 'n strafskop. Strafskop vir Affies, ver terug daar. Man wat 'n gevaarlike duikslag uitgevoer het. Sy meneer Zaidi Saks, Andrei Siepker. Hy moet die bal eens 'n bietjie verder uitskop, dat hulle kan wegkom daar. Die stadion skop hulle nie so doodver uit nie. Ja, net hoe ek gesê het, doen hy baie beter. Alhoewel ek dink ons kameramense, hulle is 'n bietjie ooroptimisties daar. Met hulle antisipasie van waar die bal moet uitwees. 'n Bietjie ooroptimisties. Keer vir keer. Ewenwel, kom ons hou dit daar eerder ooroptimisties as pessimisties. Baie beter. Affies. Hulle is die keer as hulle binne die halfgebied van WHS. Affies Delano van 'n Berg, hulle 3 drukker. Met hierdie ene, mis die man heeltemal, maar hulle kry daar 'n speler daar aan die agterkant beet weer. Hou vas die bal op die grond. Dit was Gianluca Savodeli, hy was heeltemal geïsoleer gewees. Bal moes laat hy na hom toe gegaan, die springers gemis. Nou die tweede keer dat die bal na hom toe kom, hierdie keer was hy heeltemal geïsoleer gewees. Hou vas die bal, wat maak jy in so 'n situasie ook? Los jy die bal na die ander span hom. Hou vas jy hom gee die strafskop af, dan het hom in elk geval. Skeiden Moller kant rein toe skop. As dit Affies, hulle sal nou weer die lyn staan moet afvat. Terug van WHS se 10 meter lyn, is hulle nou weer terug op hulle eie 10 meter lyn. About 3 minutes left in the half. We've spent quite a bit of time in the Affies half right now. Affies trying to figure out a way to get into the Windhoek High School half as the line-out is won by Windhoek High School. Gooi daar, baie skitterend gedoen daar. Beslis afgespreek gewees om hom oor die lyn staan te gooi. Die speler daar, nou veg hulle daar. As WHS. Wat nog hulle afweer. As weer Armand Kotse, dit lyk vir my, hulle het besluit, nie is die Armand Kotse hierdie keer gewees daarmee, dit is De Vito van Wyk. Hou sit Armand Kotse, hy beer nog vorentoe. Kyk daar, JP Reeks wat die bal in die hande kry, hy het hom nog altyd. Skitterend, skitterend. Ja, hy is by die hoekvlag, heel waarskynlik by die hoekvlag uitgeduik. Hierdie keer amper weer nog 'n 3 daar. Wat sê die skynsregter, hy sê dit gaan 'n ja, inderdaad, lyn staan op die 5 meter wees vir Affies. Affies nou kan ek nou nie bekostig om 'n fout te maak nie. Hulle sal nou moet wakker wees. Die lyn staan seker te van maak. Kan nie hulle springers mis nou nie. Dis Delano van 'n Berg, hy sal seker maak dat hy vir Ben Burger, Walter Otto, Winslow Willifeer, SG Marits en Hendrik Geldings daardie man in die hande kry. Kom ons kyk waartoe gaan hulle gaan met hom. Waarskynlik gaan hulle agter na Winslow Willifeer toe gaan. Ja, ek dink daardie bal was dalk aangeslaan geweest. Inderdaad so. Aangeslaan. 5 not in meter straight. Wow. Nee, bal aangeslaan. Bal, it was knocked on. Oh, it was knocked on. Hadn't noticed that. Jumper off. Winslow Willifeer knocked it on. Oh, wow. Not the best position to lose possession. Certainly not. Really. Windhoek High School has been communicating well, particularly in the back line. Affies, of course, never to be counted out, even when it's 2 minutes until the half. But the man with the ball in hand is Kluter.
He has a decision to make, right or left. Or perhaps Lospa will give it a shot. Ja, kom ons kyk wat gebeur. Sy den Kloete, sy die sakskram het lekker nog gewerk tot nou toe. Ons het nog 'n herstelskram gehad, die Losper, hy speel uit daar. As die man is hy daar oor die lyn. Sê die skynsregter sê hy's opgehou. Zaffies, hulle kan inskop daar van die doellyn af. Affies kan inskop daar van die doellyn af. 10-7 bly daar die telling, nog so 30 sekondes oor in die eerste helfte. Daar was nie baie stoptyd gewees nie. Dit lyk vir my ons in die telbord is min of meer dieselfde. En ek daar kyk. Affies, hulle sal ons so ver as moontlik op veld opskop. Maar 'n trom. Hy skop hom net ver veld op. Kry hulle die bal terug, op die bal, dis 'n rugbybal, hy op die lekker soos 'n ronde bal nie. Hy is 'n ovalballetjie daai. Hy het maar 'n manier om partykeer vir jou te verneek met sy hoppery en dis wat inderdaad dan met WHS gebeur het. Hy kom af iets met hom, hulle kan nog speel. Bal teruggekry daar van die skop af van hulle doellyn af. Hy het net so laag uitgegee daar. En wanneer die bal aan die hande gekry het, is dit Johan Maton. Hy kry die bal in, nou sit weer Affies. Hou hom nog daar by die groot manne daar vir die voorspelers nou. Dis Ben Burger wat nou grond toe gaan. Kom uit na Van Rooyen toe. Nog hier agter is Johan Maton, hy gaan weer vorentoe. Hy mooi maak hulle skoon Affies. Geen die bal agter so tussen die bene aan vir Van Rooyen. Wow, bal wat afgestorm word. Hier's moeilikheid. Hier's groot moeilikheid vir Affies. Baie groot moeilikheid. Wie kry die bal in die hande? Is wie is wat hom aanslaan? Ek dink die halftyd het reeds gegaan, so dit sal die laaste spel hierdie wees. Affies. Hulle daar baie gelukkig om daar weg te kom. Ja, hulle gaan die bal net uitskop. Ja, is halftyd. Is dit halftyd? Nee, meer Zuid Isak sê daar's nog 'n strafskop. Daar's nog 'n strafskop. Hy wil niks luister na Marshall Klein se protes dat die halftyd, dan moet al halftyd wees nie. Strafskop met Joe Losper. Affies certainly Joe Losper het kom vra wat gaan aan daar. Winslow Olivier. Hulle gaan kantlyn toe skop. Ja, as 'n man wat daar af die kant af ingekom het. Nie agter die hek deurgekom het nie. Werk maar so in die lewe ook. Maar die Siepker, hy gaan hom net uitskop dat hulle gaan water drink. Kan jy draad hou? Ja, dis 'n baie opwindende eerste helfte wat tot die einde kom, Ashwin. Yes. A lot of excitement this half. Excitement this half. It looks like VAP was like, let's go into the half, let's re-strategize. That's right, let's see how we can clear those 3 points. These teams are nowhere near being so far that one is dominant right now. Not at all. Possession pretty much swinging. Yes, of course, we're spending more time in the Affies half, but possession has been equally shared between the two teams. Let's have a look at the highlights from the first half. Right, so halftime score, Windhoek High School leading by 3 points, 10, and VAP is on 7. Let's have a look at the highlights from the first half. Of course, it started with some cheerleading from the Affies students, cheering their team on as is necessary, and a lot of people are certainly in attendance.
Ja, die spanne wat daar op die veld draf. Spanne wat daar op die veld draf, wie hy is. All right, and Afi's getting going quite early in the game. However, this game was equally contested, especially when it came to effort. And these were some of those moments. Brilliant, brilliant breakaway over there from Winslow. Not Winslow, that's Maritz. But that wasn't a try. Of course, he was showing what he has to offer in this game. And that is strength, agility, and focus. My oh my, is he focused. And Windhoek High School, with the captain with the ball, trying to figure out a way across that Afi's line in the first half, and it came through this overlap, beautifully executed for Mayer to get over the line. Wonderful agility there by Windhoek High School as they played so hard at the line. Some trouble from Afi's was always present throughout the entire game. However, Windhoek High School had some brilliant line play, and this was one of those moments. The overlap is identified, and Mayer with the pace makes sure he gets it right there to make sure Windhoek High School was now on 10 points, 2 tries scored. They didn't manage to convert for any of their tries. However, Afi's never to be counted out. We're pulling in so much effort throughout. And their effort paid off with Delano van der Berg scoring that emphatic try for Windhoek Afrikaans Privaat School, and kicking over was Sipker. And he had no issue adding the 2 points, much to the delight of the supporters in attendance. Lineouts were also tightly contested. That ended up as a penalty, unfortunately. Strong tackle there coming from our try scorer. This almost seemed like a try. He was very close, but he had his foot on the outside. He's been giving them trouble throughout. And yet again, Windhoek High School was surging. Afi's finding themselves on the back foot, but they were aware enough to keep the ball in hand. So, halftime score, Windhoek Afrikaans Privaat School 7, Windhoek High School 10. Ja, meneer Ainsley Daniels daar in die helfte. Hy praat daar in die kringetjie en JT Beson natuurlijk daar. Dis die man wat daar beduie. Hulle praat daar hard in die kringetjie. Ek dink is Afi's wat besluit het om eerder in die kleedkamer in te gaan. Ek is seker nie. Maar hulle kan jy daar te hou. Ja, 10-7, niks om te kies nie. Ons is nou net terug met die tweede helfte. So the halftime score is Windhoek High School leading Afi's by 10, well, 10-7, by 3 points. They are leading in the NSSR Super League semi-final under 19. Who does the winner play next week? Windhoek Gymnasium. Yes, indeed. They had a fantastic game yesterday. Maria last My night. goodness. Maria didn't have a good night on the field. Yes. Not a nice day at the office for them last night. And unfortunately, they can only rake up 8 points against the Half a century. Massive 53, I think. Over half a century. Yeah. When you put it like that, it adds perspective. Yeah, but the second half. Lot there. Yes, indeed. Adds a lot of them there. Second half is underway. Second half, Almost. last 35 minutes of the NSSR
semifinals, Delano van der Berg, hy was die 3 drukker geweest daar. Kom ons kyk wat kan hulle bring in die tweede helft. Hulle is nog die 3 punte agter. Dink hulle sal baie vinnig wil slaan. Hulle sal met baie vinnig slaan in die tweede helft en hulle sal heel waarskynlik met 'n verdoelde 3 moet slaan om die puntjies voor te kom. Dan sal hulle moet voorbly, dis Affies. Ja, hulle gaan verseker nie net hulle punte verdedig nie, hulle gaan speel om die totaalpunte versekerlik te hoog. Dis is van der Merwe Tromp. Jonger Tromp van die Tromps. Hy skop af daar meneer Zuid, Isak sê alles is reg daar. Kom ons kyk hoe die man wat die bal moes gevang het, net daar van sy voete afgegaan. Hier's moeilikheid vir WHS. Hier's groot moeilikheid vir hulle nou. Baie groot moeilikheid. Ek dink die bal is oorgedra. Nee, daar's 'n man wat weggekom het met hom. Op hulle eie doellyn. Hulle nou baie groot moeilikheid. Weer kry hulle nog altyd nie onder beheer nie. Hulle sal die bal nou baie vinnig onder beheer moet kry. Lyk dit tog vir my is Affies wat hom afgevat het daar 5 meter van die doellyn af. Af van WHS se doellyn af daar Affies. Hulle wil baie vroeg en baie hard slaan. Bietjie kommunikasieprobleme gewees daar. Ashwin het hier in die eerste helfte gepraat van 'n goeie kommunikasie en dit is inderdaad waar. Hierdie keer so 'n bietjie kommunikasieprobleme. WHS, hulle moet keer vir al wat hulle werd is nou. Affies sal baie graag hierdie 3 wil druk. As net een pad daar, dis laag, so laag as moontlik. Lyk vir my daar's reeds 'n strafskop voordeel vir hulle. Vir Affies, nou maar wat Tromp, hy kom hy met hom. Kry nie sy hande losgemaak aan die duikslag nie. Skynsregter blaas op sy vletjie. Dis Leon van Rooyen, hy hardloop vinnig daar na die merkie toe. Gaan hulle maak daar, ek dink hulle beduie daar, kom ons skop hom net uit. Nee, tog nie Delano van der Berg, hy is die man waartoe hulle gaan, Delano van der Berg. Kan hy die tweede 3 druk. Sê die skynsregter, hy is nog nie nou oor die doellyn nie. Dan kry die bal uit daar. Laag gaan hulle daar in, ek dink die 3 is gedruk. Skitterend Affies. Daar kommunikasiegaping daar tussen die WHS-spelers. Hulle staan 'n strafskop af, hulle kom nie weg daar van hulle doellyn af en hulle staan 'n strafskop af daar. En sê daar kyk vir wie. Dit lyk toch vir my Geldenhuis, dis die man Hendrik Geldenhuis. En die 8ste man. Wat vinnig daar draai, dit lyk toch vir my sy. Ja, is Hendrik Geldenhuis die 8ste man. Dat sy 3 druk daar vir Affies. Skitterend Affies, nou het hulle neuse voor. Strong start to the second half by Affies. And as you were saying previously, Windhoek High School had been having good communication in the line, but bad communication was the first act of the second half. And ongelukkig vir hulle. They're going to need to get it together. 12-10. Hulle neuse is voor Affies. Neuse is voor, nou sit André Siepker. Een strafskop gemis en doelskop het hy geen fout mee gemaak nie. Paal het op, dan kom hy vorentoe. Maak hy met hierdie ene. Nee, hy is nie daar nie, dis net die 2 puntjies. So is alweer by 'n 2 punte verskil. In die 19A semifinaal was dit wat vir Prou het en vir Dr. Lemmer 'n paar keer geskei het, was net daar die enkele 2 punte, kort 2 puntjies en dis waarmee Lemmer op jou ene toe gewen het. Net met 2 punte. Hulle speel volgende naweek in Walvis Bay Privaat Hoërskool in Narkies in die finaal van die onder 19 A-liga. As Affies wat die bal net af binnekant toe klap daar. Affies het hom, wat sê die skynsregter? Ja, hy is aangeslaan. Inderdaad vir my ook so gelyk. Hulle sukkel so 'n bietjie om die bal onder beheer te kry. Hier van die afskoppe af lyk dit vir my. Dit was WHS geweest. Aan groot kommunikasie gehad, hierdie keer is dit Affies. Hulle probeer die bal net binnekant toe klap en die proses slaan hulle hom aan. Jan van Rooyen, hy staan nie daar aan die ander kant waar hy moet staan nie. Ja, ek dink hy kan staan waar hy wil ou maat. En is Joe Losper, hy beduie aan mekaar daar. Free. Beduie aan mekaar daar ietsie wat hy daar sien. Ek weet nie wat sien hy regtig daar nie. Fout nie, ek dink Leon van Dijk kan staan waar hy wil. Is altyd baie intimiderend is natuurlik as hy daar by die ander skramskakel staan. Maar ek dink hulle het 'n ander plan hierso. Skynsregter wat sê jy mag nie daar staan nie, moet bietjie terug staan ou maat. Dis nog 'n man kotse, hy kry bal. Ja, en klap hulle die bal daar terug Affies. Kom hulle met hom is Nico Tromp, hy kry daar vir Ben Burger in die hande.
Dis affies. Ongelukkig daar die kommunikasie wat weer nie lekker gewerk het hier. 'n Man daar met 'n hospitaal aangegee gewees. Want Kotse uit daar die man en die bal baie saam gekry, verdedigers in die bal saam gekry. Aardig goeie tydslag wat daar uitgevoer word. Deur WHS. Hy sit affies. Speel nog daar met hulle voorspelers. Altyd affies. Affies nog altyd wel in hand. Ben Burger gaan hy grond toe. Van Rooyen kan speel. Geldenhuys is die tweede 3 drukker. Hy het die eerste 3 gedruk in die tweede helfte. Ook op die punte te kom en om sy span voor te kry. Daar's 'n foutjie daar dink ek amper. Ja, ek dink tog daardie bal was uit sy hand uitgeklap gewees meer die skynsregter. Ja, daar gaan hy nou. Dis nou reg daardie. Daardie bal was uit sy hand uitgeklap. Joe Losper, ongelukkig vir hom. Dink aan net so vinnig hier van die kant af as die assistent skynsregter wat gesê het. Nee, het hom verkeerd om. As Leon van Rooyen, hy het nog reg gemaak daar. Maar aan die ander kant daar gaan staan. Verwag dat Jalen Kloete ingooi. Toe nie. Hy sit affies. 'n Vaste skram. Hulle goed in die middel van die veld. Goeie skram deur affies, baie goeie skram, ongelukkig hulle skram op. Hulle het opgeskram, dis altyd die vraag is altyd om te vra, was dit 'n sterk skram geweest deur die so ander span of was die ander span kon hulle nie druk vat en toe staan hulle op. As Kaiden Moller, hy skop die bal. Hy vreeslik ver lyk. Wat ons nie langs ons toerusting tref. Marshall Klein, hy kan ingooi. Windhoek High School hoping for some consistency in the second half. It hasn't come thus far. Miscommunication here and there. As Windhoek Hoërskool het hom veilig gemaak uit die lyn staan uit. Kom hulle met Tom. Van daar die raffies. Is nog altyd Windhoek Hoërskool. En wat hom daar losruk uit die verdediging uit. Is Kaiden Moller wat hierdie keer die loskakel wat skramskakel gespeel het. Nou sal hy daar aan die ander kant. Affies. Vinnig ingegooi deur WHS. Ek dink is dalk 'n affies lyn staan, maar dit was toe nie gewees nie. Daai man is vinnig op sy voete om haar te brug. Weer die skynsregter. Ek dink 'n affies sal vra oor daardie ene. Hy sê dit is nie die verdediger gerol het nie, as 'n man wat op die los skram kom duik het. Kom hulle nou WHS. Wat maak hulle hierdie bal? Dink ek het hulle tog aangeslaan. Daar's 'n man wat aardgrond toe gebring word. Maar so Jalen Meyer, die man wat 2-3 daar in die eerste helfte gedruk het, al 2 die 3 gedruk het. Hy was nie 10 meter weg nie. Was omkant. Hy sê hulle was omkant geweest daar. As WHS, hulle wil daar die 1 puntjie voorkom. Dis 'n finaal. Al bonuspunte jou niks nie. Hier gaan dit net oor wen. Just dragging him back a little bit, putting him in the right position there. Windhoek High School wanting to overcome this deficit. Kaiden Moller, hy kan aanlei pale toe. Kaiden Moller, the man with the red boot. Ons kyk is redelik in die middel van die veld. Lyk dit vir my. As hy 'n moeilike skop nie, hy kan hierdie in 'n hoërskop, dis dalk hoekom hulle nog besluit het, kom ons vat net die 3 punte. Wat op aanbieding is. Hy kan 9 minute, 8,5 minute reeds verstreek. Ja, hy's daar. Hulle het weer hulle neuse voor daar. Ek dink tog daardie telbord is dalk nie reg nie, die hoop telbord hierso nie. Trek hulle af 13 punte, 13-12 enkele punt wat hulle skei. Ons hulle oor die 4. Ek kan praat net vinnig hierso met meer Zuid Isaks. So nou maar wat Tromp, hy gesels hier agter die bal vir die man by die manne. Ons kyk hierdie keer vorige afskaap, nie so goed gewees nie. Hierdie keer doen hulle baie beter. Man wat die bal uit die lug uit kry is Stefan Blok, hy gaan dadelik vorentoe. WHS, hulle sal hardloop om nou daarvan ver agteraf Joe Losper.
So Evans 'n versnellingkie daar so het. Okay, hy skop die bal uit. Meneer, wie staan nou daar aan die ander kant? Ek dink is meneer Romario de Koker wat aan die ander kant is. Kom ons kyk tot wat hy gedraf. As inderdaad meneer Romario de Koker, hy is nou daar aan die ander kant, bykans op die 22 meter van Affies. Dis waar Affies hierdie bal kan ingooi. Moet begin seker maak aan die lyn staan, hè. Net het hulle baie moeilikheid gehad. Met op hulle doellyn in die eerste helfte. Maar daar is Evans 'n besering. Die besering lyk nie te ernstig nie. Tot personeel is klaar daar. Nou is net 'n man lyk my wat bietjie kort is, Dalane van 'n Berg. Net so 'n bietjie daar van 'n kopwondjie gekry. Net die bloed dalk stop daar vir hom. Meneer Michiel Greef, hy sien biokinetikus daar vir Affies. Hy is die manne wat die pleisters plak en die manne wat rek en strek en seker maak dat hulle goed opgewarm. En die einde as met die regte oefeninge uitsorteer, dis wat hy doen. Michiel Greef. Kom hulle in daar. Maak hulle met hom. Skitterend gevat daar in die lyn staan deur afgevat in die lyn staan deur Lucas en Danu. Hou sit. Sy skynsregter. Hy gee die strafskop. Hy gee die strafskop vir Affies. Hy sê hulle het omkant gegaan daar. So ja, hy het omkant gegaan daar. Dalane van 'n Berg. Hy moet nou gewoond raak aan hierdie pleister om sy kop. Net 'n bietjie plak hom daar. Dalk is hulle weer daar stop miskien. Hy dalk net daar by meneer Michiel Greef vinnig gedraai maak. Laat hulle net kyk of hulle hy pleister reg kry. Big kick by Affies over there as they try to figure this one out, but it's just 1 point difference. 1 punt verskil. And I think that says a lot about this game. It's been tightly contested. Dis 'n semifinaal so op sy heel beste. Yes, indeed. Bring your best foot forward. Ek dink dit gaan gebeur. Ek is nie onder wanneer dat dit gaan nie gebeur nie. Hierdie twee spanne. Ja, het lyk my dat Dalane van 'n Berg se pleister nou uitsorteer. Skitterend gevat deur SG Marits daar in die lyn staan. Kyk hoe vinnig speel hulle hom, maar 'n skeef ingegooi. Lyk dit vir my. Ongelukkig daar skeef ingegooi. Ja, ongelukkig vir hom. Goed gevat daar. Hulle was halfpad op hulle was op pad doellyn toe verseker gewees. Sy Affies. Hulle moet versigtig wees. Het 'n baie sterk skram. Net is hulle gestraf gewees omdat hulle opgeskram het. Daar's altyd die probleem daar, jy is seker nie of die span wat opskram of is hulle net te sterk vir die opponente en die opponente kan nie die druk vat nie. Skynsregter se beslissings altyd daar hier. As die naaste, as ek altyd sê, as WHS hulle kry die bal daar agteruit, maar as onder groot druk en hulle slaan die bal aan. Affies, hulle kry die skram. Bal aangeslaan daar. Little things that's creeping in at Windhoek High School. Yes, indeed. They need to get their nerves in check I because think so. they're not playing with the cool heads they had in the first half. That's right, yes. The ball isn't flowing like it was. Reyes Veres, hy is daar met sy pleister oor sy oog. As hy nou op die veld daar op flank daar, Reyes Veres. Hy is 'n lekker sterk flank daar. Met sy 7 op sy rug. Tog daar is hy nou op daar. Ek gedink hulle gaan hom dalk speel in hierdie wedstryd, maar hulle tog besluit om te speel. Daar's nog baie tyd. Nog altyd agtertoe lyk dit vir my gewees daar die bal. Nou blaas die skynsregter op sy vletjie. Wat sê hy? Gaan hy nou heen? Hy sê die bal is aangeslaan deur WHS daar agter. Sonder groot druk daar gewees, Liam van Rooyen. Sonder geweldige groot druk daar gewees. Hy en Geldenhuis. Heinrich Geldenhuis, hulle gesels gou so 'n bietjie daar. Dit is in hulle twee, dis waar die kommunikasie moet baie goed wees. Maar die bal daar te kry, weet wie doen wat. As die Arend, hy lyk my staan die mense is toe daar, hulle kan nie sien nie. Sal sy so 'n bietjie daar. Ja, hy is 13. Windhoek Affies 12. Hy sak hulle. As beter skram hierdie keer van hulle. Baie meer daar uit. Kyk hoe hy is hulle les op hy skram so op die onkant lyn. Heeltemal onkant, maar hulle lê daar op hom. Dit lyk my tog is nommer 21. Roan Jansen van Rensburg, hy die wedstryd begin in die plek van Jonathan van Hannekom. Kom hy uit.
Skitterende rugby nou. Bal wat lekker vloei, daar is weer Roan Jansen van Rensburg. Bal afgevat deur wie anders as Raies Veerus. Hy is nou op die veld, hy gaan sy teenwoordigheid verseker, laat geld glo vir my vry. As die manne van Avies, as net een man daar wat die veg daar teen die blou treye. Is Meyer weer aan die ander kant, hy is baie spoed daar. Kom ons kyk of hy om van 'n Merwe Tromp kom nie, hierdie keer nie. Of nie deur Nico Tromp. Kom nie om Nico Tromp nie. Altyd daar, gedink hy is uit gewees, maar het lyk my het ontslaag geraak van die bal. Voordat hy uit was. Wow. He definitely needs to get checked on. Ja, ek dink hy het daar as van Nico Tromp het hom daar aan sy trybeet gekry en hom daar 'n bietjie geswaai. Lyk vir my tog die weet jy of hy die plate daar aan die ander kant getref het nie. Kom ons kyk net weer daarna. Meyer kyk gou daar. That is, oh, he was unconscious by first contact, it looks like. So yes. My goodness. I think it was dangerous. He does not seem to be moving. All right, showing some signs. That was a hard fall. Ja, kom ons kyk wat daar, die twee. Meneer Mario de Koker as skeidsregter, hy staan daar met die skeidsregter meneer Zaidi Saks. As 'n ongelukkig gewees het, dit was Nico Tromp wat hom net aan die try kon beet kry. Toe hy hom daar uit slinger, lyk my tog daardie besering is dalk so 'n bietjie ernstig. Ek dink hy was dalk weet jy of hom al by het nie. I'm just wondering, how far out did he need to go? You know what I mean? You know. I don't know. Of course, it's two different sized players. That's right, yes. I'm sure he's swung other guys and they don't go quite that far as well. So, you know, yeah. It seems if he's on his, he's sitting upright. Sitting upright. At least. Hy het al personeel wat hom daar toestaan. Ainsley Daniels, hy praat daar met die, hy is die afrigter van ja wees, ek dink op die oomblik hy dalk nie die besluit nie, die skeidsregters moet die besluit neem. Selfs hulle daar vandag nog. Ainsley Daniels. Very. Die noodoppersoneel wat nou daar loop. Hy is op sy voete. Oh, wonderful. Hy is op sy voete. Wonderful. Ek dink hulle gaan hom dalk afval vir die haarsonskudding toets. As hy die Saks, ek dink hy gaan daar vir Nico Tromp nader roep. The referee's going to have a word. Hy gaan 'n kaart kry There it verseker is, nou. yellow card. Geel kaart daar vir Nico Tromp. Alfies, hulle sal nou hulle keer moet ken met 14 op die veld. Hulle sal nou hulle keer moet ken met 14 op die veld. Strafskop. Ja, is. Een meer op die veld. As ja, is wat daar die bal nie te ver uitskop nie. Interessant. Nou is dit Alfies, hulle sal hulle keer moet ken nou. Gevaarlik gewees daardie. Nee, was nie hoog gewees nie. Dis daarom net 'n geel kaart. Die man het opgestaan ook. Anders kon dit dalk groot moontlikheid gewees het vir Nico Tromp, dalk 'n rooi kaart gewees het. As in net van die oomblik, ek dink jy moet hom baie kwaadlik neem daarvoor nie. Ek is net baie bly Jürgen Meyer. Is dit nou Jürgen Meyer? Hy was op sy voete gekom daarin weer. Reg skram weer Affies. Skram Affies. Hulle sal baie dankbaar wees daarvoor. Regterkant kom in die skram daar, 50 minute verstreke. As nog so 'n bietjie minder as 20 minute oor. 19 en 'n half. Sê maar net so 19 minute oor in hierdie wedstryd. So nou so 'n bietjie baie tyd afgehad. Skemer begin neerdal. Ligte is al reeds aan hierso. Ja, die gang op Rugby Stadion se wag laat Liam van Rooyen die bal ingooi. Vir Affies.
Gooi die bal in daar, sterk skram deur WHS. Daai man was omkant doodseker gewees. Doodseker, hulle speel die omkantlyn al vir aan mekaar. Maar is nie waarvoor hulle hom kry nie. Dit was vanaf getrek. Is afgetrek gewees. Het afgetrek daar, en eens die Daniels, hy betwyfel het. Ja, is maar so. Ja, vrugter is gaan jy betwyfel. Siepker. Hy skop kantlyn toe. Ja, selfs meneer Mario de Koker is bietjie oor optimisties, maar dit maak nie saak nie. Hulle is terug daar in die halfgebied van WHS, dis waar hulle wil speel. Solank soos Nico Tromp van die veld af is, hulle gaan omtrent die laaste 10 minute om die seker eers terugkry. Een van die veld af sal in die gebied wil bly, verseker glo vir my vry. Hulle lynstaande was 'n bietjie warm en koud geweest. Nou hulle sterk jy het raad daar, Lande van der Berg gesê, kom ouens sê my ook net ek moet die bal ingooi dat ek net weet wat ons doen. Nou weet almal wat moet hulle doen, lyk dit vir my. Wie moet wat doen daar? Lyk tog hulle gaan dalk miskien heel waarskynlik Winslow Olivier. Dis die man waartoe hulle heel waarskynlik sal gaan daar. Nee, hierdie keer nie. Hulle speel hom hierdie keer daar op Walter Otto. Hier kom hulle met Tom. Daai was hoog geweest verseker. Ek het vir my Neerzeit Isaacs het ook so gedink. Hy's aan hy daar van 'n Merwe Tromp. Hulle dra hom terug. Hy's nie so swaar, hy's 'n ligte mannetjie. Dan ruk hulle die bal af daar by hom Reis Veres. Die skynsregter sal nou blaas heel waarskynlik vir die strafskop. Gevaarlike duikslag geweest daar nie. Dis 'n gevaarlike duikslag geweest. Hy sê die man 'n kort daar's een op sy knieë. Ja, gevaarlike duikslag. Affies. Hy sal daar wel bly. Hulle wil punte ook aanteken. Just under 18 minutes left and Affies is going for post. 2-point lead. 14 men on the field. If you can take it, you must take it, I think. Yeah, and I mean, avoid contact, avoid getting them to run. That's right, yes. So, wise decision, especially if it goes in. That's right. There's one last part to the decision, and that involves Andre Sipker. What an intense game. I keep reflecting on the moments that keep happening in this game. Wow. Baie groot opwinding in hierdie wedstryd. So hy weerskante toe eintlik. Hulle oë is nou op Andre Sipker. So baie van 'n hoek nie. Redelike reguitskop. Kom hy vorentoe. Ja, hy maak nie 'n fout nie. Andre Sipker. Hy klits hom tussen die palle deur. Skitterend Andre Sipker. Toe dit nodig is. Toe hulle nodig het om voor te kom, toe kry hy dit reg om hulle voor te kry daar. Andre Sipker 15-13 en hulle het net 14 man op die veld. Dis daai geel kaartjie wat daar sit is Nico Tromp. Skop hy af as Jaden Kloete, skop hy af daar, wie kry daar agter? Lyk my Geldenhuys wat hy daar agter kry, hierdie kant toe, daardie kant toe. Hy kom weg daar. Klop die eerste 2 verdedigers, hy's nog op sy voete. Nou sy daar met 3 manne op sy rug gaan hy grond toe. Leon van Rooyen kry die bal, speel op baie kort hierso. Terug daar na sy voorspelers toe. Hierdie strafskop vir Affies. As Leon Olivier, Leon van Rooyen, hy kry die bal. Kry sy hande losgemaak daar uit die duikslag uit. As daar 'n strafskop, ek dink daar was 'n strafskop voordeel van Neerzeit Isaacs weer gewys. Bars Affies nou daar weg. Hulle speel nou soos tiere met net hulle 14 man op die veld. Hulle besef hulle sal moet wegkom uit hulle gebied uit. Nou sit Winslow Olivier, hulle kaptein, en die bal vorentoe vat. Hy sit nog altyd daar as Affies. En dan kyk mooi waartoe gaan hulle Jan Lucas Savodeli. Hy gaan grond toe. Dan Ben Burger op sy rug is daar as SG Marits. Hulle gaan nog altyd vorentoe, kruip nog altyd vorentoe Affies. Skitterende lyne word daar nou gehardloop. Kyk net daar. Kyk net daar Affies, bal wat verlore gegaan het daar, maar tog nie. Nou gaan meneer Neerzeit Isaacs terugkom, daar waar die strafskop lank voordeel gespeel. Dis nie regtig voordeel nie. Daar lê een van die WHS manne, lyk my is net krampe op die naad van sy rug. Strek hom daar. Is nommer 3 daar wys die skynsregter. Wat sê hulle? Dis Andre Sipker. Hy staan daar by meneer Neerzeit Isaacs. Dis 'n man daar van WHS. Lyk vir my die kramp daar. Vryf hom maar met die ys. Hy seer. Hy seer. Is 'n duispiere agter wat lyk my sleg kramp. Winslow Olivier. Gaan praat ook net gou daar.
Hy sien Joe Losper staan daar meneer, hy het iets saks. Ek weet nie of hy net gaan luister en of hy praat nie. Hy ook 'n vraagie het. Hulle is nou almal terug daar op hulle poste. Ag nee, daar, dit lyk van Johan Maton wat op die naad van sy rug lê. Strafskop vir omkant gewees. André Siepker, hy klaar die skopkegel. Wil nie eens voorhou, dis eintlik al wat hy nou wil maak. 5 punte voor kan kry, dan is 5 punte kan voorkom. Dat is belangrik vir hulle. André Siepker om het 18-13 te maak. Er is nog altyd een minder op die veld. Nico Tromp, hy is nog van die veld af. André Siepker, hou die pale dop. Die pale. Dan sukkel nog daar met Johan Maton. Hy kramp uit die. Nou kom André Siepker vorentoe. Maak hom met hierdie ene. Ja, hy is tussen die pale deur. André Siepker, jou doorring. Nog 3 punte. Nou beteken hulle is 5 punte voor. 5 punte voor André Siepker wat nog 'n strafskop deur die pale sit. Hulle is 18-13. 18-13 is hulle voor. Skitterend nou. Hulle sal dit wil uitwillig. Hulle sal verseker wil net aan die ander kant van Affie se gebied wil bly. Totdat hulle nou vir ten minste vir Nico Tromp terug het. Dis die belangrike ding wat hulle nou moet doen. 6 points, 14 men. 5 points. 5 points. Yes, Your indeed. maths. No, 5 points. I mean 6 points scored while they had 14 men. That's right, yes. 6 indeed. points already scored, that's right. Yes. Ashwin, sorry. That's right. Ek kom WHS nou, WHS, hulle sal baie vinnige 3 wil aanteken. Hulle sal niks minder as dit wil aanteken nie. Ek dink hulle het 'n strafskop voordeel gehad. 'n Strafskop voordeel gehad daar vir 'n spiesduikslag. Die man daar opgelig, geduik. Gisterand is gesien een van Lemmer se seuns baie seer gekry het. Nek neergesit. Hulle gaan ook pale toe gaan daar. Hulle gaan ook pale toe gaan. Hierdie keer is dit Jaden Kloete. Kyk of hy ten minste 3 van haar punte kan kanselleer, 3 van haar 5 punte voorsprong kan kanselleer. Ja, so 13 minute wat oorbly. Bietjie minder dalk, 12 minute wat oorbly in hierdie wedstryd. Is nalbyt. Trying to come within 2 points of the Affie's score. Ja, wie gaan wie se harte breek? De Moller kan hy nog ene deurklits. Nee, hy is nie daar nie. Hy is nie daar nie. Dit was eintlik nie 'n moeilike skop nie. En kyk daar is Affie, hulle het begin hardloop daar agter. Wie sit André Siepker? Is André Siepker. André Siepker, hy het nuwe lewe gekry. Nou sit Van der Merwe Tromp wat grond toe gaan, plaas hulle die bal. Verveld gewen reeds. Daar is Liam van Rooyen. Hy kry daar vir Jan Reyes. Jan Reyes is op die voet daar. Sien die skeieregter, hy sê hy het hom aangeslaan. Hy het hom nie op die voet gesit gekry nie. Hy was vasgevat wees. Kyk daar, hulle verskuif spel hier van hulle kleie kwartgebied uit, skuif hulle spel dadelik terug daar aan die 22 meter van WHS toe. Hulle wil daar bly. Hulle is nog altyd daar die 5 punte voorsprong. Hulle is baie bly, glo my. Hulle is baie bly daar die Affies ondersteuners. Affies is playing with a spring in their step right now. Affies is playing now. They know they must play with all of they have. Oh yes, indeed. I cannot leave anything there now. Baie naby, ek dink Nico Tromp is baie naby aan terugkom nou. Soos vinnig kyk daar. Is Nico Tromp dalk baie naby. SG Marits, hy is op sy voete. Hy het so 'n bietjie van 'n eina daar gehad. Dis Nico Tromp wat terugkom. Doodseker is dit Nico Tromp wat nou terugkom daar. Dis heel waarskynlik waaroor die groot gejuig nou gegaan het. Kyk, staan hy. Jan Reyes Streisen. Tennis van Wyk is daar. Ja, hulle is reg om te sak daar. Jaden Kloete, hy kan die bal ingooi. Lyftalletjie meer so lekker nou nie. Lyftalletjie so lekker nie. Van der Merwe Tromp, hy praat met Tennis van Wyk. Tennis van Wyk is ook 'n koelkopspeler op die veld. Lang kaptein gewees tot hy 'n blinde darmoperasie gehad het. Skitterend uit die lug uitgevat hierso. Sit Roan Jansen van Rensburg gewees, dis inderdaad hy. Roan Jansen van Rensburg via kan hom speel. Dis bal doodgemaak.
Hy moet op sy voete bly, sê die skynsregter. Affies. Hulle sterkte is nou in die lug. Hulle is weer 15 op die veld ook. Nico Tromp is terug. André Siepker. Wat sê hy? Hy gaan kantlyn toe skop, lyk dit vir my. Nee, hy gaan paal toe. Hy wil graag kyk of hy nie daardie 5 punte 8 kan maak nie. Dan is hulle verdoelder meer as 'n verdoelde 3. More than a converted try. Ashwin? Certainly, more than a converted try. This is a good way to slowly kill your opponent, for lack of better terms. Get the scoreboard ticking, get the scoreboard ticking. Yes, indeed. Hulle het die punte afgestaan toe hulle 14 op die veld was. Inteendeel, hulle het 6 punte gekry. 6 punte bygekry. Hulle het die voortou geneem. Inteendeel, Jane Klute wat daar in die laaste poging paal toe het hy misluk. André Siepker. Trou sy skopskoen. Maar ook aan die ander kant, laat jy die tyd bietjie aanrol. Dis minder as 9 minute wat oorbly in die wedstryd. Maar kan dit hierdie ene. Eyster, André Siepker. Hulle het voorgekom. Kyk net daar, groot glimlag op sy gesig. Ek ken die seun baie goed en ek Ashwin. Yes, and now they're back I think you don't know what it means for him. Oh, yes. He's a very humble boy. Yes. We are friends. All right. Yeah, Wonderful. His sister is my daughter's best friend. Oh, wonderful. And he's a very humble boy. And it means a lot to him, I know it. Oh, hulle die man daar in die lug gespeel. Onmiddellik daar. Ja, se man daar in die lug gespeel, ongelukkig. WHS. But by the way, Afis is back to 15 men. Afis is already back to 15 men. He's been having a wonderful game, wonderful game indeed. Siepker. Ja, Siepker, hy het André Siepker speel baie goed rugby nou. Daar kom Team Giel Greef. Kom luister net vinnig daar wat daar aan die gang is. Is dit Ben Burger wat daar sit? Ek sien hom nie op sy voete nie, dit is dalk hy. Slot. André Siepker. Dit is Walter Otto, lyk dit vir my. André Siepker. Terwyl hy daar, ja, die lyftaal van die WHS spelers en hulle afrigtingspan. Dit nou meer so heel lekker nie. VA is looking a little deflated right now. I think so, their body language. There's and their coaches. Henry Otto, hy's nou op die veld. Kyk of hulle 'n bietjie vars bene kan kry daar, 'n bietjie vars inspuiting. En daar 7 minute, maak hulle die lyn staan veilig. Daarna probeer hulle vorentoe gaan. Ja, is wat hulle stuit. Liam van Rooyen kry die bal uit. Ja, kom hulle nou met Tom, skitterend, affies. Hulle toeskouers juig nou vir elke stukkie wat daar is. As hulle die bal in die hand kry en begin hulle al juig. Ja, die dissipline gaan nou 'n probleem gaan raak vir WHS. Winslow oor die 4. Hy laat hom nie afsluit nie. Dis Ferion Beek is wat daar ook op die veld is. Ja, nou is daar so 'n bietjie af van die You know, at the halftime break. As 'n geel kaart nou vir WHS. Yes. A halftime break, Fanny, you were talking to me about VIS's discipline, and we said it could cost them. It's cost them 3 penalties. Already. 4th one now. That's right, yes. Siepker, he's thrusting his boot now. Yes. He says, let the scoreboard tick now. Get the time running off. That's also the thing now. Yes, indeed. There's about 5 minutes left. No, I'm lying. Was 29, 6 minutes. Yes. Little less than 6 minutes left. Siepker. Very clever play now from Afis. Afis has had an incredible second half, to say the very least. As Siepker seeks to extend the lead from 21 to 24. He looks at those posts. They've pretty much been his friends throughout this game. Siepker met hierdie ene. However, this time, it shall not be so. Maar dit maak nie saak nie, hy het 'n baie minuut of 2 gemors daar. Nie gemors nie. Ja, hy kan sy minuut gewen. 5 minute oor in hierdie wedstryd. WHS, hulle sal moet daarvan lei 22 af nou speel. Afis, hulle sal reg wees om te verdedig, glo vir my vry. Hulle sal hierdie bal ver geskop, veld op geskop, Siepker. Hy skop die bal net met rente terug. Daar kom hy, volg homself op daar vinnig. Hy moet sy speel. Bal aangeslaan daar. As
Very WHS, unfortunate. Hendrik van Skalkwyk. Wat die bal daar aanslaan. Dinge gaan nou verkeerd vir WHS. Joe Losper. Hy kyk so half bekommerd rond. Dink hy soek hulpie van die kant af dalk. Soek dalk vars bene. You know, I'm looking at VIS right now and I'm remembering an African author, Chinua Achebe. He has a book called Things Fall Apart. Things fall apart. And Hopefully it not for seems him now. like right now VIS needs to stop the bleeding. Hulle sal moet nou 'n plan maak daar WHS. Sal baie vinnig nou 'n plan moet maak. Kyk daar. 4 minute oor. 4 minute oor. Naalbyt oomblikke vir Affies. Albyt oomblikke vir Affies nou. Hy gelyk op 'n skram daar vir as afgetrek in die skram. Ja, WHS strafskop. Maar dit nog 'n geel kaart sover ek weet, ja. Hou praat hulle terug daar. Dis hy die Saks. Ja, as voor hy manne, hulle laat hulle nie sê nie, maar jy moet maar as 'n kensregter jou sê, moet hulle maar laat sê. Jou Losper, hy skop die bal uit. Hy kry hom weliswaar uit. So buite die 22 van Affies. That one will come right here to the 22-meter line. Nou is dit Affies. Hulle praat hulle aan nie vir die kant af. Dis Affies, julle sal moet keer nou, dis inderdaad so. Affies. Hy byt hulle 22, WHS kry die bal in die hande daar agter. Springers gemis aanvanklik, maar hulle kry 'n man daar agter in die hande. Hier kom hulle met hom. Rais Veres. Nommer 18 is ook op die veld. Nommer 18 is Tian Hein. Hy is op die veld, groot uitslaa wat nou sal moet uitgespoor word. As Armand Kotse uit daar probeer die hele wedstryd. 'n Kans gehad hier. Nou sit wat sê die skynsregter, hy kry daar uitgeluk, kry hom uitgerol na WHS toe. Vra daar die vraag. Is dit WHS? WHS, dis om met hulle keer ken, dis Jürgen Meyer hierso. Jürgen Meyer, as 2 Affies hande daar op die bal. Dan sê hulle ook ons los, meneer die skynsregter. Kans gehad om te speel daar. Skop hom nou hoek toe, was dit die regte ding om te doen. As van Nico Tromp wat die bal in die hande kry, hulle gaan terugkom hierso vir 'n oortreding, lyk dit vir my. Hulle was omkant daar gewees. So dit is daar, hulle was omkant gewees, 21-13, dis waarmee WAP voorloop. Jou Losper wat gaan hy maak, lyk vir my gaan 'n kort skoppie maak. Ja, hy gaan hom net tik. Hy tyd oor nie. 2 minute, onder 2 minute, is Affies wat sal moet keer nou. Al wat hulle werd is. Al wat hulle werd is nou, sal hulle moet keer. Kom hulle Rais Veres, hierdie kant toe, daardie kant toe, is Armand Kotse. Armand Kotse. Hulle hom op daar op die lyn, hulle hom op. Hou het hom opgehou, wat sê die skynsregter? Hy gee weer 'n strafskop vir WHS. Is nog 'n strafskop vir WHS. Ek wil hierdie keer weer 'n bietjie nader. Ja, vir die ou wat die weggerol het hier. Under 2 minutes left. Jaden Kloete speel hulle vinnig daar. Wie is die man daar? As nommer 19. As Henry Otto. Hy val daaroor. Gaan hierdie wedstryd op 'n 1 punt eindig. Hoe belangrik was daardie strafskop nie gewees nou? Hoe belangrik was dit nie gewees van Andre Siepker om daardie skoppe oor te skop wat hy oor geskop het nie? Hulle wil vinnig skop. Hulle moet so vinnig skop dat hulle dan nou nie. Dis Kaiden Moller. Kaiden Moller, hy kan skop. Kaiden Moller, hy's tussen die pale deur. Maar net hier sal die regte man akkrediteer nou, Kaiden Moller. Tussen die pale deur, dit maak dit totaal nou 20-21-20. Minder as 'n minuut wat oorbly. 1 point game, 1 minute left. Wow. Game, under a minute left. These are the makings of the VIS? semi-final. As waarvan semifinale en finale gemaak word, is hierdie naalbyt oomblikke. Gaan 'n Merwe Tromp. Hy is die man wat moet skop. Daar agter die bal met die manne. Skop hy hom hoog. Hy hoogskop hom, is WHS, hulle het bal in die hand gekry. Hy sal Affies met keer veral wat hulle werd is hier in die laaste oomblikke, laat val hulle die bal agtertoe. Die bal agtertoe laat val. Gelukkig val hulle nie vorentoe nie. Wat sê die skynsregter? Is Jürgen Meyer. Jürgen Meyer. Affies se kommunikasie is Siepker wat gaan red daar agter. Hy skop die bal net uit. Dis al wat hy doen daar.
Referee's going to call that back. Ja, hier is hulle bepaal nou. Dis die einde That's van the end of the wedstryd. game. Is Haffies. Volgende naweek is die finaal der finale. 'n Riller van 'n finaal wat volgende naweek vir ons was. Haffies 21-20. Hoe belangrik was daardie strafskoppe nie tog van Andrei Siepker nie. Hy het hulle van 'n agterstand in 'n voorsprong ingebring en toe is hulle 8 punte voor en hulle daaraan vasgeklou gehad en kyk net daar 21-20. Dis waarmee Windhoek Haffies hierdie wedstryd wen. Hulle dring deur tot die finaal volgende naweek teen Windhoek Gimnasium. Ek weet nog nie by wat se veld dit gaan wees nie, want dit klink vir my dis maar redelik de mekaar waar dit gaan wees. Kyk daar. Dis die tellbord. Dis die storie daar. 21-20. 21-20. Beautiful rugby was played today. Andrei Siepker. Siepker, he is the man of the match. Is there a man of the match award, Funny? Is there a man of the match award? I don't know. I think we need to get that in the next season. Yeah. Because I feel bad for not awarding Siepker something he did good. Of course, they do get to go to the doesn't matter final. if he's the man of the match or not. He's the hero of Haffies tonight. For sure. So Haffies faces Gymnasium next week. Next week. Woo. We don't know yet where. We don't know yet where. While Funny and I digest that, we'll take you to a short break. Wow. Fantastic semi-finals we just had here in the NSSR Super League. WAP taking on VIS. Beautiful rugby game that was indeed. Ending in 2021. Joined by Jojo. Zeg of me, hoe was the game? Hij was hard geweest. Ons het baie gesukkel. Hij was een harde game. Hij was bietjie warm aan die begin. Maar dis wat ons wou gehad het. Aan die einde het die beter span gewen. Daar moet een wenner wees. En ek wil net geluk sê aan hulle. Hulle verdien het. Ons vaste wasette was nie goed nie. Hulle was maar net die beter span op die dag. Hartbrekend semifinals geweest. Recht begin. Ja. Voorvoet neergezet. Mooi gespeeld. Sê my, waar voel je dit verkeerd gegaan in die wedstrijd? Ons kon net nie afrond nie. By ons vleuels, daar was die probleem was ons kon nie die bal buiten toe kry nie, waar ons spoed was en waar ons kon gefinish het nie. Maar dis maar al.
Okay, maar en overal, hoe voel je over die performance van die span in die Superliga zelf? Ek is trots op my boys wat ons deur hierdie jaar gedoen het. Hoe hard ons gewerk het, wat alles ons moet deurgemaak het. Dit was moeilik op ons almal. Ek is net bly ons het deur het gekom. Sterk, dankie Joe. Dankie. Joined by Winslow, that's going to show up shortly after winning the game. Winslow, zeg over mij, voor ons iets anders praat. Hoe voel je dat nou? Nee, ek is baie trots oor dat ons boys ons almal deurgedruk het tot in die finale volgende week. So ek is baie trots op hulle. Wedstrijd was een beetje taf in het begin. WHS het opgedag. Wat je ziet, jullie is achter 10-0. Wat was je gedachte? Wat is in je kop aangegaan? Kijk, om eerlijk te wees, dit is een beetje negatief. Die druk is baie, maar gelukkig het ons die goede besluiten gemaakt en die punten op die bord gezet wat getel het. Oké, jullie hebben de Superliga 2 keer achter elkaar gewin. Finals nou, derde keer. Wat is je gedachte? Wat denk je aan die? Kijk, dit is een groot eer om te kan willen spelen. Ik hoop ons drukken deur om die beker voor de derde keer in ons kasse te houden. Geluk met die win. Baie dankie. As you can see, the Winslow is very excited. Winslow is happy that they won the game. A very tight game that was, as I said. The game ended 20-21 in WAP's favor. Beautiful heartbreaking for Joe them. But a beautiful rugby game it was indeed. And as we told you, NTV has got you covered on all exciting sports. We have a few injuries as well. Well, you guys should stay tuned. All right, so let's have a look at the high points from this exciting semi-final between WAP and Windhoek High School. All right, so exciting game was had, an exciting game was had indeed. WAP with the line out over there. That was a very, very strong tackle, which ended up in a penalty conceded. However, that was the nature of the game, very physical. That's how rugby was created. You do have to mitigate your strength. In the corner over there, Windhoek High School with a strong run, but not quite getting there. Windhoek High School had some good line play, particularly in the first half. Good communication on that end. Siepka, the man you saw getting tackled, will play a very potent role in the second half. But in the first half, Van der Berg getting over the line for Affies. Sorry, that is not Van der Berg. That is Geldernois. Geldernois going over there. And Caden Moller with an opportunity for 3. He had no issues getting that one over. Plenty of support in the stadium, Hage Geingob Stadium, of course. This was an interesting challenge. He was injured, and it led to the sin bin. Naturally, Affies down to 14 men. Windhoek High School continuing their plight. However, Siepker was the man to make that plight more and more difficult, as time after time that boot was ever so faithful. Funny tells me he's a humble man. Humility pays, especially when you're effective at the same time. Yet another example of his superb kicking. Keep in mind, these 2 kicks were while Affies were 14 men only. As Siepker continued to seek to extend the lead, which he did. 9 points coming off his boot in that stretch. Windhoek High School desperately trying to claw back at this point. They were at 13 points while Affies was sitting on 21. Affies, clinical lineouts. Not many lineouts were not in straight. In fact, possibly only one was not in straight throughout this entire game. Windhoek High School creeping towards the Affies try line. Strong runs from Windhoek High School. Coming off the penalty, Otto said, this time I will bring us within 1 point. Well, not quite. The kick had to go over, and the kick did so indeed, off the boot of Caden Moller. Windhoek High School 1 point behind Affies, and that's how it ended on NTV. Thank you for joining us for the semi-final. Next week, it is Gymnasium and Affies. But right now, we're crossing over to hockey, and guess who's playing? Gymnasium and Affies.